Goeiemiddag almal en baie welkom in nog 'n video. In vandag se video wys ek julle maar net 'n laat namiddag vroeg aand in ons huis. Die huis is so klein, 'n bietjie stiller en ek is besig om net die kospotte aan te sit. Vanaand se menu is baie eenvoudig, net 'n lamb stew en rys. Ek was net lus vir 'n lekker cozy meal. Ek het begin om die vleis af te spoel en dan 'n bietjie te braai in 'n pot met gewone sout en peper en 'n bietjie barbecue spice. Terwyl ek hier besig is om die voice-over te doen, besef ek dat huiswerk nie net huiswerk is nie. Dit is eintlik aanbidding. Ja, as 'n huisvrou kan ek baie vinnig overwhelmed voel. Jy het skaars klaar kos gemaak, dan moet jy alweer dink wat jy vir die volgende maaltyd gaan gee. Daar's altyd goedjies om op te tel, veral wanneer jy klein kinders het. Daar's altyd ietsie om te doen. Maar ek het besef dat ek kan hierdie werk, hierdie daaglikse taakies wat ek moet doen, the mundane work, I can offer it as worship to God. Die mooi daarvan is dat die Here alles raak sien. Elke klein dingetjie wat ons doen, sien hy raak. Al voel dit vir ons dis ongesien, hy sien dit raak. En dit remind my that at the end of the day, you're serving God through serving your family. And isn't that just so special and such an honor? We are called to create a haven for our families and to create a place where they can feel peaceful, where they can feel at rest, where they can feel safe. En dit is ons werk as vrou om al hierdie dinge vir hulle te doen en ek dink dit is so 'n eer en so 'n mooi ding om te doen. So wanneer die taakies te veel raak of het voel dit al net nie op nie, dan remind ek myself net hoekom ek dit doen en vir wie ek dit doen. En dit gee my elke keer soveel vrede. Terwyl die kospotte prit, het ek gou vir sussie in die bad gekry, omdat ek haar hare gou wou was. Sy het vir my gevra om vleegseltjies vir haar te maak. So ek het gou gesê sy moet in die bad spring en dan was ons haar hare. Ek gebruik 'n Nique shampoo en conditioner vir haar hare, want sy het lekker krulkoppie en ek dink hierdie Anique is lekker deep moisturizing vir haar hare. As 'n mamma juggle ons maar baie. Partykeer is dit so overwhelming want die kinders roep my in die badkamer en die kospotte roep my ook, want ja, dit is partykeer baie erg en ek raak vinnig overstimulated. Maar ek het maniere hoe ek myself kalm hou. Ek maak vir my 'n teetjie of ja, I just have my ways of how I try and be calm. Sy het nou klaar gebad en ek gaan nou net haar hare uitkam en ek gebruik ook hierdie Anique se Hair Nutrition om haar hare te voed. Terwyl ons hare vleg, is mamma ook besig om 'n bietjie te relax, om iets te kyk op die TV, net ook om 'n bietjie te unwind. Die kospotte is amper gaar, hulle prit maar net lekker op die stoof. So ja, nou gaan ons net vir baba. As ek nou klaar sussie se hare gevlieg het, dan is dit baba se badtyd. Sy hou baie van vliegseltjies, want op hierdie manier hoef sy nie hare te kam in die oggende nie. En sy kan swem en sy kan alles doen wat sy wil en sy geniet dit. So every now and then she asks me to braid her hair and I think it's the cutest thing. En dit lyk eintlik so oulik. Haar haartjies is so mooi. Ek hou baie van hoe dit uitgekom het. En ja, dit gaan 'n tydjie jou. Next up gaan ons vir baba bad. Ek kan nie glo hoe vinnig my babatjie groot geword het in net 'n paar dae. Dit voel soos 'n paar dae gelede toe hy net so 'n klein ou babatjie was. Nou is hy so groot en so verstandig. Ek wens ek kan hom vir ewig net so styf teen my hou. Ons kos is klaar en nou is dit net tyd vir my om te skep. Julle kan sien dit is al donker buite. Dit is net tyd vir ons om te eet. Baie dankie dat julle hierdie video gekyk het en geseënde dag verder.